Dit is die grootste dag in die wêreldgeskiedenis. Op die Christelike kalender is dit die dag wat die wêreld vir altyd verander het. Die kruis is kaal sedert Vrydag aand. Maar nou is die graf leeg, want Jesus het opgestaan en hy leef. Dis die woorde waarmee die vroeë kerk mekaar gegroet het en wat die moderne kerk omhels. Dis die woorde waarvan die inhoud die hoop is waarop ons geloof, ons lewe, ons verlede, ons hede en ons toekoms bou. Dis die woorde wat die vroeë kerk laat afskop het, in beweging gebring het. Maar dit is tog ook hierdie woorde wat 'n probleem geskep het. Soos wat ons lees in ons teksgedeelte vandag in Markus 16 vanaf vers 1. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus en Salome, reukolie geneem en die liggaam van Jesus daarmee te gaan balsem. Die Sondagmôre, baie vroeg, kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. En hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat dit klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met lang wit klere aan en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Julle soek Jesus van Nazareth wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle vir hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en in besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop, terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. Hier sit Markus die eerste keer 'n punt. Die vroegste weergawe van Markus wat ons in die vroeë kerk het, het presies hier geëindig. Die vroegste kerkvaders vertel vir ons dat Markus by vers 9 eindig en nou dat die nie die kruis van 'n Vrydag aand gestroop is nie, maar die graf leeg is en die vroue in die graf ingenooi word in die geleentheid van 'n leeftyd om te sien en te hoor, hy is nie meer hier nie. Juist die opdrag kry, gaan vertel dit en in besonder vir Petrus, gaan sê dit. Juist nou bly hulle stil. Ja, hulle hardloop weg. En hulle het gebewe. Hulle het so geskrik dat hulle vir niemand vertel het nie. En hier waar Markus die eerste keer 'n punt sit, stuur hierdie evangelie in sy eerste uitgawe in die wêreld in, dan moet ons, as ons dit lees, moet ons onsself vra. Hoe eindig iemand 'n evangelie, 'n boodskap van goeie nuus so? Miskien is dit die eintlike geheim. Die eintlike geheim dat Markus juis iets verstaan, ook na die leeggraf van die lewe en van vrees en van hoe ek en jy ook in Jesus se teenwoordigheid is. Miskien het Markus meer as ons almal en saam met ons almal verstaan dat hierdie gewone mense is en dat gewone mense net nooit supermense word nie. Hulle bly bang. Hoe verstaan Markus selfs jou en my nie? Hoe wou hy nie eintlik iets deel van die gewoontheid van hierdie mense wat Jesus roep om iets vir hom te doen nie? En hierdie, die supermense, hulle het nie gekwalifiseer nie. Dis Markus, dis Petrus en dis die vroue wat geroep word. En dit is wat die opstanding met ons doen. Die teruguitstap uit die leeggraf. As jy dieper ingegaan het in daai leeggraf in, wat jou nie net gekonfronteer het met jou eie gewoonheid en jou eie broosheid en jou eie stikkendheid en jou terugstuur na 'n disipelgroep van doodgewone mense nie,
maar wat jou ook laat besef, ek is in die Here se teenwoordigheid en my woorde is min. Wanneer laas het jy stilgestaan by die leeg graf? Wanneer laas het jy die engel of Jesus se stem gehoor wat vir jou vra om iets te doen wat jou bewind en bang en vreesagtig dalk los? Wat het jy in daai oomblikke gedoen? Hoe sou dit wees om in jou doodgewone mens wees, jou stikkende mens wees, vreesagtige mens wees, te sit met die roepe van Jesus vir jou lewe nie? Hy wat sê, die dood is oorwin, die krag is leeg, die graf is leeg, ek het opgestaan. Jy is myne, en ek wil hê jy moet vertel van wat ek gedoen het, wie ek is, waarvoor ek en jy leef. Sal jy dit nie aangryp nie? Dalk wil jy in jou gebedstyd vir die Here vra vir krag om dit te kan doen. Die Here vra om jou te bemoedig en vir jou te gee wat jy nodig het om te waag om in 'n gesprek iets te deel van wat hy vir jou gesê het, beloof het of gewys het. Daar's krag in die opstanding en daar's krag in die goeie nuus deel wat vir ons gegee is. Kom ons bid saam. Here, help ons om verby ons eie tekortkominge te kyk. Help ons om nie stil te bly nie. En te gaan en te deel dit wat U vir ons vra. Dankie dat U opgestaan het. In die naam van Jesus Christus ons Redder. Amen.